goeie boom nie sal bloei nie. En aan die wingerds nog geen vrug sal wees nie. Die draag van die olijfboom sal teleerstel. En die saailande geen voedsel sal oplever nie. Die kleinvee die skraal verdwee en geen beeste aan die stamme sal wees nie. O, maar nogtans sal ek jubel in die Heere. Ek sal juig in die God van my heil. Ek wil vandag iemand bemoedig van luister na hierdie sien. Al gaan jy dier omstandighede wat jy voel, baie daar jy kan gaan sit en nooit weer opstaan nie. Baie daar voel jy om te gaan le, baie daar voel jy om in jou huis te bly en in die deur oop te maak nie. Hier is die bemoediging vandag van jy. Te midde van die omstandighede, praat met jyself, spreek met die geest en sê long of the spirit of no surrender. Lang leven die geest van ek geen nie af nie. Ek sal nie doodgaan nie, ek sal nie gaan le nie. Ek sal nie nou opgooi nie. Alhoewel ek die werk het nie, alhoewel ek die geld in my bankrekening het nie, alhoewel aan die kost in my kostkaste gesien, ek sal jubel aan die Heer, ek sal juig aan die God van my heil. Sê vir jyself, long live the spirit of no surrender. Long live the spirit of no surrender. Al moet jy alleen na jy kinders kyk, die mannen in die huis het gestap. En vir jyself te sê, ek wil sien, hoe sal jy hierdie kinders groot maak, jy sal het nie maak nie. Maar ek wil vandag vir jy sê, toe hy uitstap, toe stap Jesus in long live the spirit of no surrender. Joy comes in the morning. It is the last day, man.